Hi. Ek wil grootliks om verskoning vra vir die stilte wat ons huidiglik op die channel het. Ek het op die oomblik na die hele Sydney toer het ek besluit om net 'n bietjie 'n break te vat van die kamera en ek is besig om die app 'n ordentlike upgrade te gee. Ek praat van 'n beter hele UI, 'n beter manier hoe hy lyk, 'n groter menu gedeelte, betere events gedeelte sodat jy wat jou eie event wil post of wil sien waar die events in jou area is, dit gaan meer helder en duideliker display. Ek is ook besig om vir julle 'n Reels gedeelte in te bou sodat die van julle wat hou van video's kyk, 'n bietjie kan scroll op die Oorsee app in plaas van op Facebook en daai plekke. En dan is daar nog 'n paar ander baie baie exciting goed wat op die app gaan launch binnekort. So watch this space. Ek is baie baie besig in die background om al daai funksies in te bou. Sodra dit live is, sal julle eers daarvan hoor.